24 Junie is 'n datum wat u as beesboer verseker moet aanteken. Om 11 uur die Saterdagoggend te Badplaas bied Wereldklas Chianinas 'n wêreldklas veiling van Chianina beeste aan. Slegs 100% suiwer Chianinas word aangebied en die aanbod bestaan uit 25 bulle en 75 vroulike diere, sowel as uitstekende embryogenetika en semen. Die genetiese gehalte is die beste in die wêreld en word embryos van Olma, die moeder van die Italiaanse kampioen koe Sasha aangebied, sowel as embryos van Sasha self. Ook embryos van Seriosa, die tweemalige Italiaanse kampioen koe en ma van die nommer 1 Italiaanse bul, Asu, word opgeveil. Al die bulle sal sonder reserve opgeveil word en u as koper sal met die bul van u keuse kan wegstap. Daar word ook semen van die beste bulle ter wêreld aangebied, onder andere leeu, priamo, Asu en Roma. Ook word embryospoelings van topkoeie soos OL500 en OL804 aangebied. Hierdie veiling bied aan u die geleentheid om vanaf die intrapslag een van die toonaangewende teelers in die ras te wees. Moenie dit misloop nie. Wees deel van die Chianina familie, die beestras van die toekoms. Ek beklemtoon, hierdie veiling bied aan u die geleentheid om vanaf die intrapslag een van die toonaangewende teelers in die ras te wees. Moet dit nie misloop nie.